Goeiemôre. Ek skei voorbereiding vir die 22ste Februarie, die inwyding van ons slapsaal. Ons jeugskei is nou mooi 'n jaar aan die gang waar ons bane ingewy het presies omtrent 'n jaar gelede. So van nou af gaan ons lekker jeugskei hier aanbied en speel. Die samesyn en die harmonie wat die jeugskei onder ons as inwoners van Negester skep is eintlik nie eers nodig om te verduidelik nie, dit is vanselfsprekend. Daar heers 'n goeie gees en wat ons as jeugskei ouens aanbetref, is dit die best ontwikkelde sport op Negester. En hier staan ons vandag onder die lieflike bome. Die weer laat ons pragtig toe om die opening te hou vandag van ons saal, die offisiële opening van die saal. Ons het 46 stalletjies hier, lieflike kos, lekker kosse wat ons hier het. Almal gaan die dag saam met ons geniet, ons gaan 'n bietjie jeugskei speel, ons gaan lekker eet, ons gaan lekker kuier.
still need a soul. Just a city boy, born and raised in South Detroit. She took the midnight train going anywhere. So don't stop believing. Hold on to that feeling. Streetlight people. Don't. So 10 jaar terug het ek by die ATKV aangesluit en toe reeds was die konsep van 9 ster op die tafel. En ons het gesit en ons het gesels oor die hele naam 9 ster, die gedig, waar dit vandaan kom, die gevoel wat dit skep. En vandag is dit 'n wonderlike, warm gemeenskap. 'N vibrante gemeenskap wat al hierdie ideale kan uitleef. Ek wil ook met julle deel dat vanjaar die 90ste bestaansjaar van die ATKV is. Dis vir ons 'n ongelooflike, wonderlike ervaring. I've tried.